Soms voel het vir ons of God nie ons gebede hoor nie. Dit voel of ons gebede teen die plafon vasslaan. Die Bybel sê dat God elke gebed hoor. En heel dikwels antwoord hy ja. Dan moet ons nie vergeet om dankie te sê nie. Ander kere sê hy, wag 'n bietjie, want sy tydsberekening is anders as ons in. Maar ons is mos die Google-generasie, wat wil hê God moet reg staan wanneer ons die gebedsknoppie druk. Gebed werk dikwels soos 'n plantjie wat jy agter in jou tuin plant. Wanneer jy dit plant en jy staar daarna stip vir 'n dag selfs, gaan jy groei sien? Hoogs waarskynlik nie. Maar wanneer jy na 'n paar weke of maande terugkom, sal jy sien daar was definitiewe groei gewees. Partykeer wanneer ons bid, voel dit vir ons of God nie daar is nie, asof daar niks gebeur nie. Maar wanneer ons na maande terugkyk oor ons lewe, besef ons, hy was al die tyd met ons besig gewees. En ja, soms antwoord God nee, maar ons moet hom bly vertrou, of hy nou ja of nee antwoord. In Lukas sê Jesus, moenie moedeloos raak om te bid nie.